deur die hele gemors of trauma is ek een van die gelukkige mense wat gelewe het om te hoor hoe dat mense vir myself goeie goed van my sê. Die weet die boodskappe wat ek gekry het, letterlik van mense van oor die wêreld en baie prominente mense wat ek skaars ken. Ek gaan nou nie name noem nie, maar jy weet vooraanstaande politikusse, groot sake mense boodskappe gestuur het, sê luister, wat ek in die parlement gesê het, it has happened to better people. My vrou en my kinders se houding was dood eenvoudig. Luister, jy gaan net aan met jou lewe, jy het 'n rekord, jy 53 jaar lank, saam met tienduisende mense, in feite honderde duisende mense, groot besighede gebou, waarby miljoene mense gebaat het. Dis jou rekord. So, moenie vir jou steur aan, jy weet, die beeldskade doen en daai soort van ding nie. En sou jy hierdie as die grootste teleurstelling of krisis van jou lewe beskryf of indien nie wat is? Wel, is definitief een van die grootstes. Nee, wat kyk, ons gaan mis maar almal, jy weet, as jy 53 jaar in besigheid is. Trouwens, ek het al op universiteit. Ek was in studentepolitiek betrokke en ek het al daar ervaar wat ek destyds geïnterpreteer het as verraad. Jy weet, was jy meer linkse politiek? Ek was aan die linkerkant, ja. Ek was die soort van die, jy weet, die manne wat die ASB aangepak het destijds. Ek was 'n studentenraadslid, ek was primarius van Wilknof. En mense wat ek altyd beskou het as my vriende, op kritieke tye het ek agtergekom, maar hulle stieke mense met hulle. Is dit die grootste teleurstelling? Wel, is seker die mees openbare een. En financieel die mees skadelike een, dit ongetwyfeld. Maar so ek sê, ek hoop maar, jy weet, iemand het my die vraag gevra, dink jy dat dit gaan jou legacy wees? Jy weet, ek is nie te veel gepla met legacies nie. Maar ek het gesê, wel, ek hoop maar mense sal kyk in 'n gebalanseerde sin. Sê maar, luister, die ouwe 53 jaar lank gewerk, hy het 200.000 mense werk gegee, hy het vooruitgang gehelp skep, hy het hier en daar sy bydrae gemaak, wat van hom verwag word. En sê wel, dit is dan die hele prentjie. Steinhoff is mos nou nie die hele prentjie. Wat sê jy vir mense wat sê jy moes geweet het, jy's 'n slim man, daar's al roem met oor hierdie ding, sê dit 2014? Ek sê vir hulle, dat dit lyk vir my, as iemand daai vraag stel, dan is een van ons twee sertifiseerbaar. Die vraagsteller, wat dink ek is, wat weet dat daar's vals state, maar ek sit my lewe se werk vrywillig daarin. So een van ons twee moet mos, as daai persoon reg is wat die vraag vra, dan is ek krankzinnig. So ek los dit net daar. Ek is verbuisterd dat mense daai vraag kan vra. Verbuisterd. Kan jy vir my probeer verduidelik, hoekom is dit moontlik? Ek sit daar, 'n besigheid wat ek 50 jaar lank opgebou het. Ek het baie ander opsies gehad. Maar ek verkies om daai besigheid so opbrengs te loop belê in 'n plek waar die state nie 'n korrekte weerspieëling is. En meer as dit, 'n jaar en 'n half later, sit ek nog 25 miljard rand. Ek vind dit, een van ons moet beskik wees, of die vraagsteller of ek. Ek vind afgesien van die feit nou, hoe was al die ander mense dan nie daarvan bewust nie? Al die voorafgaande direkteure, my mede-direkteure, al die ouditkomitees, die banke, die mense wat, die analiste wat die ander, hoe was hulle dan nie bewus nie? Jy het gisteraand op die radio gesê, dit was nie net Markie Soester nie, meer mense nie geweet het. Dit is duidelik. Daar gaan ons nooit in 'n groep wat in 33 lande maatskappye het, wat 130.000 mense employeer. Dis mos net ondenkbaar dat net een persoon dit kan doen. Dis mos ondenkbaar.
Maar ons moet wachten voor die auditeerse forensische verslag. Wat is dat zijn einde van die jaar? Wel, ons hoop. Ik hoop vroeger. Maar dit sal ons alles vertellen. Ik hoef ons nie daarover te speculeren. Het is in allemaal se belang om op tafel te gaan zitten en te zeggen: kijk, hier is niet een maatschappij wat verdient om verwoest. Het is niet een Enron nie, waaraan niet rook, smoke en mirrors is nie. Het is niet een Bernie Madoff waaraan niks is nie. Daar is uitstekende bezighede in die groep. Die meeste van hulle kom uit die Pepkorstal uit. Hulle functioneer uitstekend en het wonderlijke groeimoontlikhede. En die bestuur wat daar was, wat ek gebring het, is nog altijd daar. So hoekom moet het vernietig word? Maar dan moet mense om die tafel sit en sê, luister, kom ons kyk die realiteit in die oë. En ons neem een langer termijn siening en ons herstel die bezigheid.